Wagpos se ligging teen die hange van die Magaliesberg skep 'n veilige omgewing waar leerders keuses kan uitoefen. Ons hanteer alle leerders met respek en kweek afgeronde jong mense wat met trots hulle plek in die samelewing kan inneem. Hierdie skool koester elke jong mens se droom en fokus op die ontwikkeling van potensiaal. Elke leerder is spesiaal en het iets uniek om te bied vir die skool. By Wagpos is ek nie net 'n nommer nie. Ek word raak gesien. Ek is 'n individu. Ons leerlinge hou mekaar verantwoordbaar en daar is 'n gees van samehorigheid. Hulle is trots op hulself en op Wagpos. Wagpos sal aanhou om te belê in die toekoms van Suid-Afrika deur gehalte onderwys, 'n veilige omgewing en 'n verskeidenheid van geleenthede aan jong mense te bied. Ek is dankbaar vir die geleenthede wat Wagpos my bied en die onnies gee elke dag 100%. Met alles wat ek by hierdie skool leer, weet ek, my toekoms is blink. Hoekom Wagpos? Waar anders?